Welkom by die Klipkouers Potgooi, episode nommer 17. Klipkouers, waar ons help om jou besigheidsdrome 'n realiteit te maak. Elke week gesels ons met 'n paar plaaslike en internasionale Afrikaner entrepreneurs en vra hulle dieselfde 10 vrae, ten einde die beste praktiese en beproefde besigheidsraad met jou te deel. Jou gasheer en mede-klipkouer, Jacques Basson. My span sê vir my, ons het baie resensies op iTunes nodig sodat julle die Klipkouer program maklik in die hande kan kry. Kan julle ons asseblief uithelp en inteken op iTunes en vir ons 'n resensie los? Ons sal dit kwaai waardeer. Dankie. Klipkouer met wie ek vandag gesels is Francois Retief, mede-stichter van Iono FM, wat 'n innoverende hosting platform is vir podsendings soos byvoorbeeld Klipkouers, RSG, Duitse Radio, die BBC in Engeland, Cliff Central en vele ander. Wat veral vir my uitgestaan het, is hoe goed Iono FM gepositioneer is vir die komende podsending revolusie wat heidiglik deur slimfone gedryf word, maar wat in die toekoms grotendeels gaan word deur internet in nuwe karre. Ek sien baie uit om meer van die Klipkouer en sy manier van dink en doen te hoor. François, welkom. Baie dankie. Dit is lekker om 'n bietjie met jou te kan gesels. Vertel ons 'n bietjie meer oor jouself. Ek het in Bloemfontein groot geword, eerste 19 jaar daar spandeer en toe ek Stellenbosch toe om ingenieurswese te studeer, elektroniese ingenieurswese, en van daar af het ek in die Kaap vasgehaak. So ek het begin as elektroniese ingenieur, maar ek het baie vinnig 'n stelsel ingenieur en projekbestuurder geword en meeste van my tyd spandeer op groot vlootbestuur en voertuigopsporingsstelsels vir firmas soos Thales en Mix Telematics en so. Nou net om bietjie te verduidelik wat 'n stelsel ingenieur is, want ek weet dis nie so algemeen bekend nie. Kom ons vat byvoorbeeld 'n vlootbestuurstelsel. So jy het basies 'n stuk elektronika wat in jou voertuig kom en dit bestaan uit 'n selfoon wat gesels met 'n GPS wat 'n mikrorekenaar het wat berekeninge en dinge kan doen, batterye vir as iemand jou krag sny. So hierdie klein dingetjie word nou in jou voertuig ingesit en dan moet hy praat oor die selfoonnetwerk met 'n groot rekenaarstelsel wat hierdie inligting vat, dit analiseer, dit in 'n database sit, van dit beskikbaar maak aan jou vlootbestuur sagteware programme wat ons gebruik om dit te monitor. Dit gaan na die bureau toe wat die heeltyd weet waarmee jou voertuig besig is. As enige noodtoestande is, dan kan hulle daar optree van dit land op 'n webwerf. En so die rol wat die stelsel ingenieur speel is om hierdie hele stelsel se komponente bymekaar te klip. So ek sit met kliënte om uit te vind presies wat het hulle nodig van hulle vloedbestuurstelsel, en dan sou ek dit gevat het en ek sou dit vertaal het in ontwikkelingsspesifikasies wat gaan na die span wat die voertuigkomponent hardeware doen, of die voertuigkomponent firmware, die spesifikasie wat gaan na die ouens wat die back-end stelsel ontwikkel, die spesifikasie vir die ouens wat die sagteware ontwikkel, die groep wat die website koppelvlak ontwikkel. En as stelselingenieur is my verantwoordelikheid om seker te maak dat al hierdie groepe saamwerk. Elke groep weet wat hulle doen, hoe hulle komponent inskakel by die groot geheel, en baie keer is hierdie groepe in verskillende firmas, die kontrakteergroepe in om dit te doen. En aan die einde van die dag lewer jy 'n produk af wat aan almal se behoeftes voldoen. So nie net dit jou vlootbestuurder nie, maar ook die bestuurder van die voertuig, die mense wat dit moet installeer, die ouens wat die finansiële stelsels in stand moet hou wat hierdie ding laat werk. So ek weet nie of dit vir jou sin maak nie. So dankie, ek wil dit is nou 'n goeie voorbeeld, die vloot. So kom ons dink nou karre. So daar's twee vrae wat ek vinnig vir jou wil vra net om by aan te sluit. Nommer 1 is ek sien dis 'n ding wat al hoe groter word met die versekeringsmaatskappye om hierdie chip in jou kar in te sit om te sien hoe jy bestuur, en dan as jy die spoedgrens handhaaf en jy rev nie te hoog nie, dan verlaag jy jou premie. So dis vraag nommer 1. So dit is mos nou tipiese 'n voorbeeld van wat jy nou na verwys het. Dis presies reg, ja. So hierso sit jy met 'n
kom ons sê mediese versekeringsfirma wat 'n behoefte het, hulle wil seker maak dat die risiko van hulle van die mense wat hulle gebruik verlaag in voertuigsituasies. Maar die uitdaging daar is nou moet jy dit vertaal in 'n stel tegniese behoeftes wat iemand kan ontwikkel. So hoe skep jy 'n stelsel wat aan dit gaan voldoen en hoe gebruik jy dan al die verskillende komponente en maak seker dat jy aan die einde van die dag iets het wat vir almal goed werk. So dis basies om 'n koek te bak. Dit is jy dis 'n werkspringplek, maar jy maak seker dat al die bestanddele saam in die bak gegooi word. Dis presies die koek te bak. En in hierdie geval is jou bestanddele is tegnologie wat ontwikkel word, dit is groepe mense wat moet saamwerk. Ek dink stelselingenieurswese het basies het regtig begin opgang maak toe Amerika met die ruimteprogram begin het. Maar het baie van jou stelselingenieurs werk op groot infrastruktuurprojekte. Kom ons sê jy moet 'n kernkragsentrale ontwikkel. Daar's 'n hele groep mense wat sal werk net om seker te maak dat al die komponente by mekaar pas en dit sluit byvoorbeeld in dinge soos om die regering gelukkig te maak om seker te maak dat daar word voldoen aan al die sertifiseringsbehoeftes van 'n kernkragsentrale. Daar word seker gemaak dat jy al jou omgewingsdrukgroepe gelukkig is en nie een van hulle het die projek basies ontspoor nie. So dit is 'n veld wat ek dink wat meer en meer mense doen dit net omdat die tipe van stelsels wat ons ontwikkel het en die kompleksiteit van tegnologie ontwikkeling besig is om al meer en meer op te gaan. So dit was basies my agtergrond in gewerk as 'n stelsel ingenieur en 'n projekbestuurder en by Mix Telematics het ek in kontak gekom met hulle kommersiële bestuurder Ryan wat 'n idee gehad het om 'n baie interessante stuk tegnologie te ontwikkel. Hy het moeg geraak om in die kar te luister na radio en dan te moet stop as hy by die werk aankom of om te hoor dat hy sy gunsteling program gemis het omdat hy dit op 'n tyd op was wat hy nie daar kon luister nie. En op daai stadium was ek ook besig om uit die firma uit te gaan want ek wou begin om mense te help om hulle eie tegnologie te ontwikkel. En so het ek en Ryan en nog 'n derde lid begin saamwerk en ons het iona.fm begin wat ons tagline is dis soos PVR vir radio. En wat ons basies doen is om dit baie maklik te maak as gebruiker om jou gunsteling gesproke audio materiaal op die internet te kry. So jy kan byvoorbeeld gaan en luister na BBC se radioprogramme of die SAK of dinge soos The Naked Scientist, Cliff Central, hele reeks van audioverskaffers gebruik ons en dit is eenvoudig soos om op jou selfoon in te gaan en te begin luister na wat jy ook al wil. Dit kan 'n nuusprogram wees wat 20 minute gelede uitgesaai het of 'n aktualiteitsprogram van 'n dag of 2 dae gelede of selfs audioboeke en die programme wat nou al 'n hele ruk gelede uitgesaai is. Dit is baie interessant. Kom ons haak net gou-gou vas daarso. So in jou kar. So dit is natuurlik 'n ding wat ook die populariteit wil ek sê van hierdie tegnologie om enigiets te kan luister of presies te luister na wat jy wil wanneer jy wil word. So jy sê dit word gedryf natuurlik deur die slimfone is 'n groot faktor en dan karre, nê, met wat internet toegang het meer en meer. Ja, dit raak veral jou selfoon. Ek dink min mense het 20 jaar gelede kon voorspel wat die impak gaan wees van selfone. Die hoeveelheid krag wat daarin sou ontwikkel en hoe dit regtig het 'n persoonlike kommunikasie struktuurstelling sou geword het. So dit is deesdae baie maklik om selfone te gebruik vir 'n reeks van goederes en jou moderne fone koppel al nouer met jou selfoon. As jy kyk byvoorbeeld Google en Apple het programme aan die gang waar jou selfoon met jou motor sal praat en jy basies via jou motor se touchscreen of kommunikasiestelsel 'n reeks van selfoonapplikasies sal kan gebruik. En dit is nou waar hy ou nou FM inkom waar jy dan nou jou kan jou 5 programme wat jy nou wil luister sou dit wees landbou, sport, besigheid. Dis presies reg. Ek klim in die oggend in my kar en ek maak my iona FM webblad oop wat my speellys het en dan kan ek luister na kom ons sê UCT Graduate School of Business Distinguished Speaker opname wat het vroeër die week gebeur het of ek kan luister as ek wil na 'n RSG het 'n program wat uitgesaai het of na iets van die BBC of na iets van jou top podcast van rondom die wêreld. So dit is uit 'n gebruikersoogpunt gee dit vir jou toegang tot die programme wat jou interesseer. Jy kan dit stop, jy kan later daarna luister, jy kan oor en oor luister, jy kan dit met jou vriende deel. Uit 'n audio verskaffer oogpunt gee ons
infrastruktuur wat dit vir hulle maklik maak om hulle materiaal op die internet te sit en anders as van ons kompetisie soos SoundCloud en Stitcher en so aan, het ons 'n reeks van hulpmiddels wat het gefokus is op groot firmas soos die SAIK. Goeie rapportering, die vermoë om jou materiaal beter in programme en in ander kategoriseringsmeganismes te verdeel en ook om geld daar uit te maak. En ons hoof fokusmeganisme is advertensies en dan die derde ding wat ons doen is om vir adverteerders 'n baie effektiewe manier te gee om op potgoeie te kan adverteer en in kontak te kom met die mark wat hulle graag wil teiken. Ja, ons natuurlik as klipkouers, ja, vir al die klipkouers daar buite, klipkouers gebruik natuurlik Franchoel en Ono FM se is 'n platform en dit is fantasties om dit te sien hoe hulle te werk gaan. Jy het vinnig genoem. Ja, ek moet sê dis baie lekker om 'n bietjie aan die ander kant af te gesels want ek luister natuurlik na die klipkouer programme en dit is lekker om jy te gesels oor hoe jy toe om die potgooi deel van die besigheid te bou en is interessant om bietjie aan die ander kant van die mikrofoon te sit en deel van die produksie te wees. Sê vanaand vir my, jy het vanaand genoem, jy het SAIK wat natuurlik jy het RSG is as ons nou dink na julle Klif Central. Ek bedoel julle so in Suid-Afrika, ons doen al Klif Central se goeders. Het hulle al hulle potgooi. Ons het ook onlangs begin met streaming. Dit doen baie goed op hierdie stadium. Ons het 'n bietjie van 'n nuwe benadering gevolg daar rondom en die opname in die mark is baie goed. So, al Klif Central se goeders, ons doen al SAIK se radiostasies, ons doen van Kagiso se stasies is besig om dit uit te rol, OFM en East Coast byvoorbeeld. Ons werk met 'n reeks van die onafhanklike radiostasies soos byvoorbeeld Radio Tygerberg en Groot FM en Voice of the Cape en so aan. Ons werk met professionele organisasies soos die Regsgenootskap. Ons werk met, ek het genoem, UCT Graduate School of Business. Internasionaal het ons ouens soos BBC, Deutsche Welle, CNN, Voice of America. Ons het van Discovery se goeder soos Health Stuff Works. Ons het The Naked Scientist. So dit is eintlik baie. Ons doen TED se opnames. Ons het die reg om dit te herversprei. So daar's iets vir elkeen. Ons het nou klaar vraag 1 aangespreek, weet wat is die rede dat jy die besigheid industrie aangepak het? So dit was nou baie interessant en nou raak ons dit sluit nou baie so maar, om uit te brei daarop. Dit is maar eerstens ek het 'n passie vir tegnologie en om in die voorpunt te wees van tegnologie wat die wêreld verander. En tweedens het maar ook geleenthede gewees. Dit is so ek dink dit is baie van die goeders is 'n kombinasie van om 'n passie vir iets te hê en die vermoë om iets te kan doen en dan op die regte tyd op die regte plek te wees. Die feit dat ek vir Ryan ontmoet het met sy idee was iets wat toevallig gewees, maar dit het baie goed saamgewerk. Ek moet sê so half tong in die kies, daar was dalk 'n mate van naïwiteit gewees toe ons hiermee begin het oor hoe vinnig mense 'n goeie tegnologie idee sal aanvaar. Ons het aanvanklik gedink dit gaan vinniger vorder, maar ons was reg gewees in terme van die rigting wat die mark sou gaan. Ons het net gedink dit sal 'n bietjie vinniger gebeur. Dis interessant en ek dink dit is die hele ding met Suid-Afrika se mark, net daar's ek dink enige mark wat, en ek sê dit nie in die negatiewe sin van die woord nie. Hulle sê byvoorbeeld as jy wil weet wat in die volgende 4 tot 5 jaar in die weste gaan gebeur, moet jy oos kyk. As jy net kyk wat die Japaneese, inteendeel was altyd andersom geweest. Maar jy moet net oos kyk, kyk wat die Chinese doen, kyk wat die Japaneese doen en dan gaan jy weet, as jy wil kyk na besigheidsgeleenthede of waar tegnologie beweeg, dan weet jy wat in die volgende 4 of 5 jaar gaan gebeur in Europa en in Amerika. En ek dink dis baie dieselfde met Suid-Afrika. Jy weet daar's natuurlik verskeie redes, is nie noodwendig polities gedrewe nie. Ek dink dit is Telkom se monopolie is deel van die probleem met die prys van internet en broadband en die penetrasie in die verskillende huise en so aan. Maar ek dink Suid-Afrika is 'n klassieke voorbeeld van as jy kan sien wat gaan kom binne die volgende 4 tot 5 jaar. Om in Suid-Afrika agter is en dis 'n great position om in te wees, nê. Nee. Maar soos jy sê, dit kan frustrerend wees om met die mark stadiger beweeg en daarop sig en stadiger aanpas. Ja, en daai opsig is dit was 'n bietjie van 'n uitdaging vir onsself gekies want ons het natuurlik soos jy kan dink mense begin in jou eie mark en dit is vir Suid-Afrika is 'n bietjie agter die res van die wêreld, dit veral die westerse wêreld in terme van die aanvaarding van internettegnologie. So
die type van dinge wat ons vir ouens hierso nog sukkel om te verduidelik is baie maklik. Jy hoef dit nie eers te verduidelik as jy met ouens in Europa of Amerika gesels nie, want hulle verstaan dit al lankal. Was nie noodwendig 'n slegte ding nie. Dit is enige besigheid het sy uitdagings. So sê vir my, jy het nou vinnig aangeraak, jy weet, jy het 'n fantastiese kliëntebasis. Nou, hoe gaan jy te werk om nuwe kliënte te werf? Of rol hy nou maar net 'n word of mouth? Rol hy nou maar net? Soos ek genoem het, ons het basies drie tipe kliënte in ons besigheid. Ons het luisteraars wat ons diens gebruik. Dan het ons die mense wat audio materiaal verskaf soos radiostasies en podcasters en dan het ons adverteerders. En die eerste uitdaging wat ons mee gesit het toe ons die besigheid begin het is, hoe groei jy 'n groot luisteraarsbasis as jy 'n start-up is wat nie noodwendig 'n geweldige hoeveelheid geld het om te spandeer aan bemarking nie? En die strategie wat ons van die begin af gevolg het is om in vennootskap te werk met audioverskaffers en mense wat klaar in die mark is en luisteraars het, so tipe van 'n Intel Insight benadering. Ons besigheid is trouwens is baie sterk opgestel om te werk met vennootskappe en met modelle waar elkeen iets uit die verhouding uitkry. So ons het begin deur goeie tegnologie te skep en toe het ons die beste radiostasie wat ons kon kry, het ons daar opgekry en hulle het mense van daai nou begin leer en daar's groot voordele vir hulle daarin gewees. So nou dat ons die luisteraars en die radiostasies het, is ons besig om ons infrastruktuur te bou in terme van adverteerders. En ek dink dit is iets wat vir ons baie goed gewerk het. So dis baie interrelated, wil ek amper sê, nee, is baie alles geïntegreer. Die een impakteer die ander op 'n positiewe manier, maar dis drie voëls met een klip. Ja, en ek dink as jy met iemand wil besigheid doen, dan is dit belangrik om te weet wat is hulle doelwitte en hoe kan jy hulle help om hulle eie doelwitte te bereik en in die proses ook jou doelwitte. Van die beste vennote is mense waar jy 'n gesamentlike visie het om iets te bereik. En jy dis mense wat graag met 'n mens saamwerk. Jy moet net vir hulle oortuig dat jy vir hulle kan help om hulle doelwitte te bereik. En dit was ons gelukkig. Ek dink BBC was 'n cult call geweest wat Ryan op 'n stadium gedoen het en hy het by die regte persoon uitgekom. En hulle was een van die eerste ouens met wie ons begin saamwerk het. Ons het met Ted het ons dieselfde gedoen. SAIK was 'n lang proses geweest wat ons oor jare gewerk het om 'n verhouding met hulle te bou, wat ook iets is wat op hierdie stadium van ons baie goed werk. En nou, die lekker ding is, nou begin jy te kom op 'n punt waar met word of mouth, ons het elke week 'n paar nuwe audio verskaffers wat by ons aanteken, omdat hulle ergens van ons gehoor het of gelees het of iemand ons aanbeveel het. Vertel 'n bietjie vir die klipkouers, so wat is die grootste besigheidsfout wat jy tot dusver gemaak het? Ek dink, veral toe ek jonger, so in terme van besigheidsfoute, en dis 'n persoonlike ding, toe ek jonger was, ek het 'n baie aanvaardende tipe van 'n geaardheid. En daar was een spesifieke scenario wat ons met 'n Amerikaanse firma saamgesmelt het. En hulle het sekere idees gehad en ek het daarna gekyk en gedink oor hierop. Ek sien hierdie probleme daarmee. Maar ek het dit nie te sterk geopper nie. En aan die einde van die dag het die ding toe presies uitgespeel soos wat ek gedink het dit sou uitspeel. So ek dink dit nie genoeg selfvertroue in eie waarnemings en verboons te hê vir al toe ek jonger was. Wat jou grootste swakheid? Ek sou sê hierso, ek het 'n 3-jarige dogtertjie wat 'n pragtige klein donker krullekop is met 'n groot smile. Met 'n groot smile. En dit is baie moeilik, sy het 'n klein pinkie maar 'n baie sterk pinkie. So my swakheid is om vir haar nee te sê en ek doen dit, maar dit is nie altyd maklik nie. Wat is die een gewoonte wat jy wens jy het? Ek sou sê om vroeër in die bed te kom. Ek weet dat slaap baie belangrik is, maar die probleem is ek begin baie keer die aand, as ek nou 'n oomblik kans het, dan is ek lief om te begin oplees op dinge wat vir my interessant is en ek het die goeie intensies om in die bed te kom. As ek weer sien, dan is dit naby aan middernag en ek het begin oplees oor een of ander politieke aangeleentheid of geskiedenis of tegnologie en ek het meer as 60 tabs oop in my browser. En ek is nog steeds nie in die bed nie. Maar die probleem is, daar is net soveel dinge in die lewe wat interessant is. Daar's nooit genoeg tyd vir alles nie. Ons gaan later oor aanhalings praat, maar ek sal so vinnig ene ingooi wat kom uit
het my gunsteling aanhaling soos hy het gesê, sometimes I can feel my bones straining under the weight of all the lives I'm not living. Dis nie een wat ek later wil gebruik nie, maar dit is hier, daar's iets daar so iets van daar's net soveel wat gebeur. Dis baie moeilik om iets om by alles uit te kom wat 'n mens graag sal wil doen. Ek dink dit sluit mooi en ek wil weer eens twee gedagtes wat ek wil vinnig by die lewe as ek nou dink aan julle ouens wat hierdie programmering of in die tegnologie of in rekenaars betrokke is, dit laat my dink aan Bill Gates wat toe hulle jonger was, wat hulle so voor hulle Microsoft begin het en hy het hierdie ding wat hy gesê het, weet programmeerders, so ek sê ek dink julle het almal daai gene in julle, julle is voor daai rekenaars en julle werk en gaan te kere tot laat in die oggend en hy het altyd gesê daar's drie goed wat hulle baie geïrriteer het terwyl hulle geprogrammeer het en dit was om toilet toe te gaan, om te was en te eet. Dit was vir hulle onnodige onderbrekings terwyl hulle geprogrammeer het. Maar wat ek wil sê is ek het juis my tweede punt wat jy praat van, jy weet al die lewens wat my bones straining aan die laat my net weer dink juis omdat ons in so jy weet inligting gedrewe tyd is en daar's so baie inligting, so baie interessante inligting daar buite. Ek het juis die week my naweek nadink het gegaan oor die 80-20 prinsipaal. Jy weet om wat om te fokus op die 20% wat 80% van die impak gaan hê. En ek dink dit gaan al hoe meer belangriker word of jy nou wil of nie. Is dat die meeste mense is besig met die 80% wat daai 20% genereer. En ek dink veral, jy weet, jy gaan baie uitmis op die lewe. So ek dink behalwe vir die feit dat jy jou produktiwiteit drasties kan verbeter persoonlik en ook in jou besigheid en jou effektiwiteit, is jy gaan op so baie uitmis en dit sluit nou baie mooi by jou aanhaling aan. Jy gaan op so baie interessante goeie goed in die lewe uitmis. Bloot eenvoudig want jy gaan nie genoeg tyd hê om by alles uit te kom nie as jy besig is om op die nonsens te fokus of as jy nie doelbewus op daai 20% fokus wat vir daai 80% van die resultate gaan genereer nie. Maar ek moet ook sê, ek dink in die algemeen is daar so baie wat 'n mens in die lewe kan doen. Ek het vir iemand gesê dit voel baie asof jy probeer drink uit 'n brandslang uit. Dit want dit is dit ons praat nou, dit is fantasties om jou eie besigheid te vestig, maar dit vat klomp tyd en dit is 'n harde ding om te doen. En om dit suksesvol te doen, moet jy die energie insit wat nodig is. En dit beteken dat jy keuses maak. Jy moet bijvoorbeeld sommige ander ouens het fokus op hulle sport en hulle doen nie eistermanne en sulke goeters, maar dan het hulle nie tipe van tyd om in te sit wat jy nodig het om 'n besigheid te groei of jy het nie soveel tyd om in te sit in jou familie soos jy sou wou of in opbou projekte in jou gemeenskap. Ek dink dit is die uitdaging van die lewe is 'n mens moet konstant kies en jy, soos jy sê, het eerstens definitief nie tyd om te spandeer op dinge wat onnodig is nie. En selfs dan moet 'n mens nog steeds sit en besluit wat is dit vir jou belangrik is. Beereens kom terug na raai, wat is jou waardesisteem? Dat jy jou besluite deur jou waardes kan filter. Andersins gaan jy dom besluite maak. My span sê vir my, ons het baie resensies op iTunes nodig sodat jy die Klipkouer program maklik in die hande kan kry. Kan julle ons asseblief uithelp en inteken op iTunes en vir ons 'n resensie los? Ons sal dit kwaai waardeer. Dankie. Wat is sagte ware of applikasie is vir jou waardevol? Sou dit nou vir persoonlike gebruik en dan ook vir die besigheid wees? Wel, ek moet natuurlik sê ek is baie tegnologie gedrewe, so daar's 'n paar applikasies wat ons gebruik. Eerstens natuurlik ons eie webwerf iono.fm. wat ek konstant gebruik om na te luister. Dan gebruik ons in die werk 'n program die naam van Trello. Dis 'n ongelooflike program, gratis program en dit is basies 'n Kanban stelsel wat vir jou die vermoë gee om 'n borde te hê met kaartjies wat jy kan rondskuif. En ons gebruik dit vir al ons projekbestuur, ontwikkeling, selfs het om baie van ons interaksie met die buitewêreld te volg en te weet wat waar aangaan. LastPass, wonderlike program om al jou passwords te synchroniseer oor jou rekenaar, browsers en ook jou selfoon en tablet en so aan. Ek dink as ek net een program mag vat na eiland toe, dan sal ek waarskynlik Microsoft se Excel vat, wat 'n ongelooflike kragtige program is, weet jy kan.
spesifikasies daarin doen, het jy kan groot iets wiskundige spreadsheets opstel. Ek het op een stadium 'n hele span van 30 ingenieurs projekbestuur en ook al die rapportering gedoen net uit Excel uit. En dan die ander program wat ek die laaste tyd baie begin gebruik is op my Android is Podcast Addict om dit te luister na goeie potgoeie. Ja, dis interessant hoor. Ek het jy sien soveelste klipkouer wat Excel aanhaal as hulle waardevolste, belangrikste, jy weet, sagte waar in hulle besigheid. So ek dink mens moet dit nie onderskat nie. Dis weer eens jy moet weet wat hoe om die beste uit dit te kry, nê. Ek dink dis maar die groot ding. Ek vind veral ook wat baie lekker is deesdae is nou dat die nuwe Microsoft die vermoë wat jy ook het om programme op die internet te sit en dat mense dan gelyktydig daarop saamwerk. Ek weet Google doen dit nou al vir 'n rukkie, maar ek moet sê dit het dit selfs nog nuttiger gemaak. So jy kan 'n program met kliënte deel en jy kan sit en intyds kan jy en 'n ou aan die ander kant van die wêreld werk op dieselfde voorlegging of spreadsheet en veranderinge maak. Wat is die twee boeke wat jy sou aanbeveel as 'n moet lees? Boeke soos jy nou gehoor het is ek is ook ek is geweldig lief vir lees. So ek het ook 'n paar goeie boeke. Ek het Guns, Germs and Steel van Jared Diamond geweldig geniet wat praat oor waar kom die verskille in terme van verskillende kontinente se tegnologie vooruitgang vandaan? Het wat is die prehistoriese faktore wat gelei het tot die vinnige opgang wat die Midde-Ooste en Europa byvoorbeeld gemaak het? Hoekom het Australië se tegnologie vooruitgang was dit so stadig geweest? Ander boek wat ek die laaste tyd gelees het en geweldig geniet het was Ready Player One, veral omdat dit praat oor hoe dit is tipe van 'n toekomstige blik op die hele skeiding tussen aanlyn identiteit en werklike identiteit en 'n gemeenskap wat in het aan die ander kant van die energiekrisis al meer en meer tyd aanlyn spandeer en al minder in die regte lewe. Dan 'n boek wat ek dink wat ander ouens ook al oor gepraat het en ek en jy ook is Marcus Buckingham se boeke First Break All the Rules en Now Discover Your Strengths. Daai twee boeke het my geweldig baie geleer van bestuur. En dan is daar 'n boek wat deur 'n Suid-Afrikaner geskryf is, Ray Immelman, met die naam Great Boss, Dead Boss, wat 'n fantastiese kragtige boek is in terme van tribal dynamics binne in die werksplek. Het hoe enige organisasie basies in 'n klomp klein tribes verander en wat jy nodig het om dit daai verskillende tribes saam te voeg in 'n makro tribe wat saamwerk. Dit is baie dieselfde as en dieselfde styl as byvoorbeeld Eli Galtrat se The Goal en so. Dit is 'n storieboek wat jy lees, maar dit leer vir hierdie fantastiese lesse rondom hoe om mense te bestuur en hoe om konflik in jou firma uit te sorteer. En dan die laaste, terwyl ek net uit by agtergrond as uit besigheidsagtergrond in podcasts, Radio Lab se potgoeie geniet ek verskriklik baie. Dit is 'n een van die grootste of mees gewilde potgoeie in die wêreld. En dit is twee Amerikaners wat hierdie geweldige interessante stories van oor die wêreld nagaan. Van dit is wetenskap, van dit is geskiedenis, van dit is net die verre stories oor wat mense doen. En dis iets wat ek baie geniet as ek in die kar ry. Baie dankie, dit is 'n waardevolle advies daai en dit is ek het self 'n paar van hierdie boeke wat ek gaan tackle verseker. Wie is die persoon wat vir jou rolmodel of inspirasie is en hoekom? Ek is lief om van baie mense te vat. Ek dink ek hou van Marcus Buckingham se strength-based theory. Van die ouens is net doodgewone mense. Ek het eendag met twee ander entrepreneurs gewerk, Niels Kreer en Johan Erbe in 'n firma en hulle het vir my geweldig baie geleer van hoe om met mense te werk, hoe om loyaliteit te verdien by mense en hoe om besigheid te doen. Ek hou van 'n ou soos Elon Musk net vir hoe hy die grense skuif van wat mense dink moontlik is. Ek dink dit is geweldig opwindend waarmee hy alles besig is. Ek dink as ek een persoon moet kies en dit is waarskynlik 'n klise, maar iemand wat 'n ongelooflike impak op my wêreldsiening gehad het, dan was dit Nelson Mandela. Wat die manier wat hy 'n nasie gebou het, hoe hy mense se persepsies verander het en hoe hy vir my gunsteling aanhalings is, dit het iemand van Nelson Mandela se kaliber gevat, nie net om die gevangene vry te stel, maar ook sy wag. En ek dink dit het 'n groot invloed op my lewe gehad.
So dit sluit nou mooi aan, jy het nou al twee kragtige aanhalings wat jy genoem het, wat is daar nog wat vir jou van jou gunsteling aanhalings? Ja, so ek het klaar Jonathan Safafo van Extremely Loud and Incredibly Close to, and sometimes I can hear my bones straining under the weight of all the lives I'm not living. Ek hou baie van Picasso wat gesê het, the meaning of life is to find your gift, the purpose of life is to give it away. Of Robert Brault's enjoy the little things in life, for one day you may look back and realize that they were the big things. Maar ek denk as ek een moet kies wat vir my besonder waardevol is, dan sit Abraham Lincoln wat gesê het, you can tell the greatness of a man by what makes him angry. Ek denk daar soos baie mans is die traditionele masculine man is bietjie onder aanslag op die oomblik. En dit is half, ek wil sê baie van die vroulike eienskappe is meer in vogue at the moment. Maar daar's iets aan 'n man wat dit kan kwaad raak oor dinge soos iets sosiale wanbalans, wat dit bereid is om op te staan wat van belangrik is en te veg vir die goeders in die wêreld wat moet verander, om die dinge te beskerm wat belangrik is. Sy gemeenskap, sy familie, die goeie waardes en morele kode wat vir hom belangrik is. En ek dink ons het meer sulke mans nodig. Dis my verskeie kragtig, François, en ek kan nie genoeg saamstem nie. Dit laat my dink aan een van die boeke wat ek altyd aanbeveel vir ouens om te lees, is E-Myth van Michael Gerber. En een van die wegspringplekke van die boek, en dit wat die grootste impak op my, baie groot impak op my persoonlike en besigheidslewe gehad, is jy definieer jou primêre, jou primary aim. So waaroor gaan dit? Wat is die groter prentjie vir jou lewe? En is letterlik om dit in 'n paar sinne of selfs in 'n sin te kan skryf. En een van die maniere hoe jy te werk gaan, die oefening wat jy nou vooraf doen om hierdie primary aim te identifiseer, is onder andere, wat is die goed wat jou kwaad maak? dit is 'n indikasie van iets wat baie na aan jou hart is. So dit is, ek kan nie genoeg daarmee saamstem. Maar ek wil nou hierdie is vir my baie diep aanhalings en baie kragtig, en laat my dink aan Mike Tyson. Ek weet nie weet jy van sy aanhaling wat ek dink is een van sy bekendste aanhalings. Hy het mos gesê everybody has a plan until you get punched in the face. O ja. Ja, dit is baie waar. En ek dink my siening oor planne is hoe langer ek aangaan, hoe meer besef ek, 'n plan is eintlik maar net 'n rigtingbepaling het in ons besigheid. Ons moet 'n paar keer met ons groot pivots maak rondom ons besigheid. Want jy begin in 'n sekere rigting en dan kom jy agter dinge werk nie presies soos jy gedink het nie, of jy kom agter hoorie sou hier's 'n nuwe geleentheid wat jy nie kon insien toe jy begin het nie. En ek dink daar's 'n klomp wysheid wat nodig is om te besluit op watter stadium verander jy jou plan. Want ek dink dit entrepreneurs, dit is 'n moeilike veld en 'n mens het 'n mate van hardkoppigheid nodig. Ek dink jy daar's baie suksesvolle entrepreneurs wat vir jou sal sê, hulle het net eenvoudig geweier om op te gee. Maar dan is daar ook 'n spul ouens, wat ek wil sê, hardkoppig omtrent die graf toe is met een of ander ding wat nooit sou gewerk het net omdat hulle nie wou verander nie. En ek dink jy die tipe van dag tot dag uitdagings wat 'n mens mee sukkel is, waar moet jy vaskop en net eenvoudig deurbeer, en waarse moet jy jou planne verander en aanpas by die situasie. It's all with the punches. Terwyl ons nou oor Mike Tyson gesels. dis 'n verskriklike dun lyn. Laat my dink ook aan Einstein wat mos gesê het, hy het mos gesê die definition of insanity is doing the same thing over and over again and expecting different results. Nee, results, ja, dis 'n baie waardevolle aanhaling. So, dit laat my ook baie dink. Ek sê, die ander wat ek geniet is die een wat gesê het is, die eerste ding wat jy, is in Engels, the first thing you need to do once you realize that you're beating a dead horse is to get off. Dis baie stocks en dis baie waar. Hoorie François, met alles wat jy nou weet, as jy môre moet oorbegin, wat se tipe besigheid sou dit wees? Ek dink dit sou nog steeds dieselfde besigheid wees. Ek is baie gelukkig met wat ek doen. Ek geniet dit geweldig baie. Ek hou van tegnologie. Ek sou graag dieselfde tipe van besigheid wou begin. Hooplik jy minder foute maak omdat ek die voordeel het van ervaring wat ek opgedoen het. Maar ek dink nie ek sou dit geweldig baie verander weer besigheid soos hierdie begin. Hoe kan die klipkouers met jou kontak maak?
Wel, hulle kan natuurlijk naar ons webwerf toe gaan, www.iono.fm, dit is I-O-N-O, en daar is contact details daarop, of hulle kan vir my e-pos françois@iono.fm. Fantastisch, François, verskriklik dankie vir jou tyd, vooral, ek moet eerlijk wees, ons het, ek en jy het laas gesels, soos het onderhoud gehad, iets het door die bal verkeerd gegaan, en met die opname, so ek waardeer verskriklik dat jy nie net een keer met my gesels nie, maar twee keer, alle sterkte, ek dink die ONU FM, dit is ongelooflike ding waarmee jy besig is, ek is baie bly en trots om met jy te kan saamwerk, en ek sien uit na die toekoms en hoe dit gaan ontvou, dit is definitief baie opwindend, en sterkte met al jylle dinge. Baie dankie, Jacques, het was baie lekker, ek het bykie gelag toe jy vir my sê dat jy die opname verloor het, want ek moet erken, ek het laas week probeer om die Internationale Raad vir Stelselingenieurswese te help om 'n opname te doen in Stellenbosch, en ek het dit ook verloor. So. Het is altyd moeilik om lewendige opnames soos hierdie te doen, jy het half een kans, en dan is, as jy ding weg is, is hy weg. Is hy weg. So, baie dankie, dit was baie lekker om jy te gesels, en ek sien uit daarna ook om te sien hoe klikkouers gaan groei, het in die kieberruimte, en hoe jylle self gaan vestig en uitbouw. Baie dankie, waardeer het, en ons gesels gou-gou weer. Baie dankie dat jy geluister het. Vir 'n opsomming en notas van die episode, gaan asseblief na ons webwerf www.klipkouers.com en teken sommer in terwyl jy daar is, dan kan ons jou gereeld op hoogte hou. Baie dankie.